Ek kuier vandag bietjie hierso by die Opleidingsinstituut saam met Elsje Herman. Sy is ook die hoof van navorsing en van opleiding by Solidariteit Helpende Hand. En dit is ons 'n groot voorreg om bietjie hier vanoggend te kon kuier en te kon rondloop en die studente in hulle mooi uniform sien. Maar ons gesels eintlik vandag so bietjie oor die waardeaanbod van die Opleidingsinstituut en hoe dit by Helpende Hand en ons welstand deur werk zijn jaartema en ook ons strategiese oogmerke inpas. As jy vertel ons 'n bietjie meer oor die pakkie van wat is die Opleidingsinstituut en hoe gaan julle elke dag te werk? Hoe lyk dit by julle? Nou Renay, as mens nou mooi gaan dink, die eerbaarste ding wat 'n gemeenskap kan doen, is om sy kwesbares te versorg. Ja. En dit is presies wat ons hier by die Opleidingsinstituut doen. Ons lei tuisversorgers op om buite toe te gaan en daai kwesbares te gaan versorg. Joh, dis allemaal 'n verskriklike mooie roeping, Elsje. Ek dink nou, van die goed wat ek die meeste skryf, geniet ek die meeste nog in die Opleidingsinstituut te skryf, is regtig vir my mooi stories wat hier uitkom, lewens wat albei kante toe radikaal verander word, nie net deur die opleiding wat jy ontvang nie, maar dit wat jy weer daar buite gaan bied vir jou medemens. En dis werklik waar sodat die mense hier, studente is regtig geroep om hier te wees. Dit is nie enige ou wat hierdie werk kan doen nie, of enige vrou wat hierdie kan doen nie, is regtig 'n roepingsgedrewe student wat hier so by julle kuier elke dag, nee? Ja, definitief. Ons studente is regtig spesiale mense. Ons sê hulle is die engele in die gemeenskap. Absoluut. Want hulle almal het regtig 'n baie, baie mooi hart om te gaan versorg. En natuurlik sê ons, jy kan nie net 'n mooi hart hê nie, jy kan nie net die liefde hê nie, maar jy moet daarom ook weet jy gaan hard werk. Dit is 'n harde werk hierdie. En jy moet ook daarom goeie gesondheid hê om die werk te kan doen. Ja, maar ag, julle studente lyk baie ywerig ook, soos ek sê, roepingsgedrewe, regtig mooi in hulle uniform vandag. Sjoe, dit is spesiaal om dit te kon sien. Elsje, vertel ons bietjie meer oor die Opleidingsinstituut se kampus en wat julle hier doen, hoe werk die dinge hier en hoe lyk julle spasie? Ons het 'n pragtige kampus. As julle kom kuier, gaan julle sien dit is regtig huislik en dit is wat ons graag wil hê moet die studente ook ervaar. Ons het 'n pragtige simulasiekamer wat soos 'n kamer lyk by die huis. Ons het 'n biblioteek waar ons studente kan gaan sit en net 'n bietjie ontspan. Ons kombuis is regtig lieflik en dit is ook 'n plek waar die studente staan en kuier en in 'n huis is die kombuis mos die hart van die huis. En dan het ons 'n pragtige sensoriese tuin. Ons studente het verlede jaar dit vir ons geskep en dit is 'n plekkie waar die studente kan gaan sit, etenstye en net rustig kan wees en so 'n bietjie gaan reflekteer oor dinge. So dit is ons kampus. Ons kampus is geskenk deur die Nel familie en dit het ons ook aan die hart geraak. Die Nel familie het 'n seun gehad, Jannie, en dit is vir ons regtig baie, baie lekker om ook daai storie vir mense te vertel. Wat is vir jou hier by die Opleidingsinstituut? Hoekom kom jy elke dag werk? Wat sal vir jou sê is die rede en die dryfkrag agter hierdie pakkie wat julle hierso het? Man, dit is sommer vir my 'n baie maklike antwoord. In die eerste plek is dit by Solidariteit Helpende Hand. Ja, is altyd Jy weet. lekker hierso. En die tweede ding is, ons maak 'n verskil in die gemeenskappe. Op 'n klein skaal op hierdie stadium, maar as ons gaan kyk na ons studente waar hulle al in die land is, hulle maak al 'n groot verskil in die land. En dan natuurlik die studente. Kyk, elke jaar sien ek so uit na die studente om te sien wie gaan hier instap en waarmee gaan hulle nou weer besig wees. So dit is elke keer baie interessant, dis lekker. En dan, mens kan werklik jou roeping nie uitleef, jy weet, op baie vlakke. Maar ek moet sê, is baie lekker om hier te kan kuier ook. Ek wens nog dat ek in 'n paar dae van die week hier kom sit. Dit is regtig baie lekker hier so en dit voel asof jy tuis is. Dit is nie 'n koue kampus nie, dit is lekker warm. Hier is lekker warm koffie, almal is vriendelik, so is baie lekker hier tussen julle mure. Dankie dat julle ons ook so mooi ontvang vandag. As jy dan nou, wat kom nou op? Wat is volgende op julle kalender? Is dit innames? Is dit oop dae? Wat lê nou volgende voor vir julle? Ja, ons het die 6 maande opleiding wat ons aanbied en van volgende jaar af gaan ons 'n jaarkursus ook aanbied. Waaroor ons baie opgewonde is. En ons studente kry dan die teorie hier op by die kampus en dan gaan hulle ook uit na tehuise toe en na soos ons plek werk hulle ook 'n bietjie en hulle besoek verskeie skole ook waar daar kinders is met gestremthede. En dan gee ons vir hulle ook blootstelling aan, soos Oorinstituut, daai tipe goed. So dit is al daai aktiwiteite wat dan die volgende tyd gaan afspeel ook hierso by ons om die studente regtig 'n volprentjie te gee van versorging. En dan het ons natuurlik kort kursusse ook. Ons het 3 kort kursusse wat ons aanbied, die noodhulpkursus en die persone met gestremthede waar ons 'n bietjie vir die begeleiers met regtig met tools en hulpmiddels toerus. En dan het ons ook die derde kursus wat ons aanbied, is ons palliatiewe sorgkursus. En dit is vir ons baie lekker, 'n bietjie 'n vol pakkie. Ja, dis baie besig, ja. Dit is een dingetjie wat opkom, is nie 'n kongres ding, is al die nuwe kursusse en selfs die reeds ingestelde kursusse wat julle aanbied, die kort kursusse. Hoe kan ek as ek nou een van hierdie sou wou doen, hierdie kort kursusse, of dan nou die langer kursus sou wou doen was in tuisversorging, hoe kan ek kom aanklop om ook op hierdie mooi kampus te kom studeer? Ag, dit is baie maklik. Ons het 'n webwerf. Dit is helpendehandopleiding.co.za. So daar kan jy net die vormpie invul, ons kontak jou en stuur vir jou die nodige inligting. En vir ander mense wil ek net vra, gaan vertel van die opleiding, jy weet. Dit is altyd lekker om net die woord te versprei daar buite. Dankie Elsa, dankie dat ons kom koffie drink vanoggend en jou pragtige studente ontmoet. Dankie dat julle ons so mooi ontvang en dankie vir alles wat julle ook doen in ons gemeenskap en in die Helpende Hand familie ook. Is 'n voorreg om jou my kollega te kan noem en is 'n voorreg om saam met julle te kan werk. Daar het julle dit nou. Besoek gerus helpendehandopleiding.co.za om meer uit te vind oor wat ons hier by die opleidingsinstituut doen en ja, baie dankie dat jy saam geluister het.